Hierdie week op Bravo. Ons kuier by die akteurspaar David Lou en Christel Vandenberg en ontmoet hulle klein ding. Almal gaan baie skryf hier so die pad en gaan hulle baie geluk hoor. 4-3 mylpale saam met die legende Gert van Tonder. Dit my dieselfde vraag gevra en sê ek weet nie, ek was nog nooit voor die 80 gewees. En is by die bekendstelling van die Heuwels Fantastiese nuwe album. Dis Bravo hierdie Sondag aand 7:30 net op Kyknet.